baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak. In Jakobus 3 vers 9 staan daar: Met die tong loof ons die Here en Vader en met die tong vloek ons die mense wat as beeld van God gemaak is. Ek vermoed almal van ons ken die seer kry van iemand anders se skerp tong, is dit nie? Ek dink almal van ons weet hoe dit voel om deur iemand iets toegesnou te word. Dit voel asof dit soos 'n dolk binne in jou hart steek. Daai seermaak woorde wat ons so kry en voel asof dit ons hart so in vlamme skeer. Ons ken dit, né? Ek dink ook ons almal weet hoe dit voel om iets vir iemand te sê en die oomblik as daai woorde gesê is, sien jy die ontvanger van daai woorde krimp in een van seer kry. En jy besef jou woorde het nou seer gemaak. En ek weet nie van jou nie, maar ek weet hoe dit voel om iets te sê en agterna te sê, "Ag, ek wens ek kon daai woorde terugtrek." Maar kan nie. Ons weet, ons ken dit. Ja, almal van ons weet dat ons moet leer om seer kry woorde wat ons ontvang beter te hanteer, dat dit nie so groot invloed op ons het nie. Ons weet ook dat ons almal moet daarna streef om baie meer 'n wag voor ons mond te plaas. Maar ek wonder hoe dikwels dink ons daaroor oor hoe ek met myself praat. Daai selfspraak. Met my tong loof ek die Here, maar met my tong praat ek ook met myself. En hoe klink daai gesels? Sommige net 'n scenario. Bekende scenario. Jy het 'n glas in die hand en iets gebeur en die glas val en dis net glasstukke oral waar jy kyk. Hoe praat jy op daai stadium met jouself? Klink iets bekend soos, jou pateet, jy kan op niks reg doen nie, kyk, jy's 'n ongeluksvoel, kyk wat het jy nou weer gemaak, nee man, sies, jy's sommer net sleg. Ek oordryf dalk 'n bietjie, maar is dit nie wat ons baie keer doen nie? Ons praat verskriklik negatief met onsself. Ons loof die Here met ons monde, maar as ons met onsself praat, moet ons onthou dat ons met God se beeld, soos wat Jakobus dit hier beskryf, ons praat met God se beeld. So my woorde, my tong waarmee ek met myself praat, moet ook so wees dat dit tot opbou is. Kom ons vat daai selfde scenario. Ek loop, glas in die hand, iets gebeur, die glas val net glasstukke oral waar jy kyk. Die selfspraak. Sjoe, dit was 'n ongeluk. Ek weet nie mooi wat gebeur het nie, maar dit gebeur so maklik. Dit kon net enigiemand gebeur het. Ah, dis 'n baie lekker ding wat gebeur het, want nou kan ek iets daaruit leer. Ek moet leer dat ek bietjie meer versigtig moet wees. Kom, ek gaan haal gou die besem en ek maak die glasstukke by mekaar. Hoor jy die verandering? Ek en jy is gedurig in 'n selfspraak met onsself. Maar ons moet nooit vergeet dat as ek met myself praat, dan praat ek met die kroon van God se skepping. Dan praat ek met 'n kunswerk, want dis wat die woord sê, ek as mens is deur God geskep en God skep net mooi. So as ek met myself praat, dan moet my praat mooi wees, wat pas by die beeld van God wie ek is. 'n Baie groot dankie aan die Smith Auto Group in Bloemfontein wat die lewe met 'n rede bediening help moontlik maak.